Leira. Goeiemôre, baie welkom. Eindelijk nie welkom nie. Ek wil eindelijk sê dat is 'n voorreg vir oggend vir ons van AGS Lofoord se kant af om in u sitkamer lewendig te wees vandag. Jy kom nie kerk toe vandag nie. Ons kom na u toe vandag en ek hoop ons is welkom daarso vir oggend. Nou, soos hierdie COVID goed uitspeel, sal ons u op hoogte hou. Ons sal tog vra dat u al ons kommunikasie net sal dophou, ons sosiale media en ook die boodskappe wat ons uitstuur. Maar sover gaan ons lewendig wees en ons is regtig dankbaar dat ons al verlede jaar hierdie gereedskapstuk in plek kon kry sodat ons wel vir oggend kan kerk hou net daar waar u is vir oggend. Ons sal ook vra dat u nie sal vergeet om u offerandes nog steeds te gee nie. Dit is vir ons 'n ongelooflike baie belangrike bron van inkomste vir die gemeente en ons wil tog vra dat u dit sal inbetaal in ons bankrekening in of as u dit wil kerkkantoor toe bring is u baie welkom, ons sal dit ook gaan inbetaal, maar asseblief moenie vergeet nie, dit is vir ons regtig 'n belangrike bron van inkomste. Dan wil ons ook vir almal sê wat verjaar hierdie week, baie geluk met jou verjaarsdag. Ons hoop dat jy 'n regtig 'n geseënde en 'n awesome jaar sal hê, vol van God se liefde en genade vir jou in hierdie jaar. Kom ons sluit ons oë en dan bid ons saam. Vader, dankie dat ons vanoggend nog steeds kan ontmoet, Here. Al kan ons nie kerk toe kom nie, Here, is dit so voorreg vir ons dat ons as kerk na die mense toe kan uitgaan, Here, dat die boodskap vanoggend kan uitgaan na elkeen se sitkamer toe, Here. Ons dankie daarvoor, ons dankie vir die voorreg dat ons dit wel kan doen vanoggend. Here, dit is my gebed, u ken elke behoefte vanoggend, u weet waar elkeen is vanoggend, Here. En in hierdie tyd, Here, soos hierdie pandemie en Here, die jaar net so 'n bietjie shaky nou begin het, Here, wil ek tog vra dat u hand van beskerming oor elke persoon sal hou, Here. Soos ons onsself daar buite vind en ons al hoe meer voel ons is in gevaar, Here, is dit my gebed dat u net naby sal wees. Dit is my gebed, Here, dat u vir ons wysheid in hierdie tyd sal gee. Wysheid om die regte keuses te maak, om die regte volgende ding te doen. Ons hoef nie 'n langtermyn plan te hê nie, maar Here, help ons, lei ons stap vir stap in u woord, Here, is my gebed vir oggend. Gaan saam met elkeen, Here, wat u nodig het. U ken elkeen se behoeftes wat vir oggend kyk. U weet van elkeen, Here. En ons as gemeente, Here, ons dra elke persoon op aan u. En ons vra, Vader, lei ons, gaan saam met ons elke oomblik. Ons dankie, Here. Help ook nou ons harte om oop te wees soos ons nou u naam gaan aanbid daar in ons sitkamers, Here. U naam gaan groot maak. Want ons het tog 'n singende geloof en dit is so voorreg om te kan aanbid nog steeds, Here. Maak ons harte oop om u woord ook te ontvang, dit wat u vir ons in 2021 wil sê oor wysheid, Here, u wysheid. Dis my gebed in Jesus naam. Amen en amen. Baie
Vrienden van die muziekspanse kant af ook, baie dankie dat julle ingeskakel het. Ons vraag dat daar waar julle is by die huise, die woorde gaan op die skerm, op die televisieskerm ook vertoon word. Verneem die vrymoedigheid, sing saam en loof ook so die Here se naam saam met ons. The splendor of the King, clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, and trembles at his voice. Trembles at his voice. How great is our God. Sing with me. How great is our God. And oh, see how great is our God. How great is our God. Sing with me how great is our God, and all will see how great is our God. And age to age he stands, and time is in his hands, beginning and the end. Beginning and the end, and God in three in one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God? Sing with me. See how great is our God. How great is our God. Sing with me how great is our God. And all will see Jesus at the center of it all. Jesus at the center of it all. From beginning to the end,
always been, it's always been you, Jesus, Jesus, and nothing else matters, nothing in this world will do. And Jesus, you're the center, everything revolves around you, Jesus, you. Jesus, be the center of my life. Jesus, be the center of my life. From beginning to the end, it will all always been you, Jesus, Jesus. And from my heart to the heaven, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heavens, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heaven, Jesus be the center. It's all about you. Yes, it's all about you. From my heart to the heaven, Jesus be the center. It's all about you. It's all about you. Jesus, be the center of your church. Jesus, be the center of your church. And every knee will bow, and every tongue will confess you. How great are you, Lord? How great is your mercy? How great are the things that you have done for me? How great are filling my heart as I sing, how great are you, Lord? How great are you, Lord? How great is your mercy? How great I sing, how great are you, Lord?
Heere, ons dankie vir u kosbare teenwoordigheid hier en op elke plek waar mense na hierdie lewendige uitsending kyk. Ons dankie dat u teenwoordigheid nie beperk is tot 'n spesifieke plek nie. Dankie dat ons vanoggend Here u naam kan aanroep. En ons doen dit vanoggend Here saam met 'n klomp ander gelowiges reg deur ons land wat vanoggend u aangesig soek, wat vandag u aangesig soek, wat bid en na u troonkamer van genade kom en smeek Here vir genade. Ons het u genade nodig Here in ons land en in ons wêreld. Ons het u ingryping nodig. Ons het wonderwerke nodig op hierdie stadium op soveel gebiede. En ons dankie dat ons kan kom en ons vertroue in die groot God sit wat alles geskep en gemaak het, wat alles nog steeds in stand hou, die een wat vanoggend nog steeds die een is wat asem en lewe aan ons elkeen gee. Ons kan nie een voet voor die ander sit sonder u nie, Here. En ons bid ook vanoggend dat u geneesende krag sal werk. Ons kom vra, Here, vir u hand van genade, maar ook u hand van genesing op soveel plekke waar mense siek is, waar mense veg vir hulle lewens. Here, soos wat ons vanoggend bid, is daar mense wat bekommerd is oor hulle familie, oor hulle mense, mense naby en hulle werksgenote, hulle vriende, mense wat siek is. Maar ons weet, Here, dat u kan net een woord vanoggend spreek. En as u geneesende krag werk, dan is daar niks wat kan standhou met dit nie. Daarom vra ons, Here, vanoggend vir u geneesende krag in Jesus naam. Ons kom bid ook, Here, vir die troos van die Heilige Gees, wat so nodig is in 'n tyd soos hierdie, daai vrede wat alle verstand te bowe gaan, wat mense kan ontvang, selfs al het dood sy tol geëis, selfs al is daar deur middel van finansiële teleurstellings en terugslaa, ook mense, Here, wat voel asof hulle dood is, al lewe hulle, bid ek vanoggend, Here, dat die krag en die troos van die Heilige Gees met elkeen sal wees. Ons kom bid ook, Here, vir wysheid vanoggend. Ons het u wysheid nodig. Ons wat Jesus volg, het in 'n tyd soos hierdie u wysheid nodig om reg op te tree, om raak te vat, om te doen, Here, nie wat ons behaag en waaruit ons voordeel trek nie, maar om te doen wat u behaag en wat u koninkryk nodig het in 'n tyd soos hierdie. Dankie dat ons dit kan vra. Dankie dat u elke behoefte, elke gebed, elke smeking wat na u toe gaan, uitgaan in hierdie oggend hoor en dat u dit antwoord. Dankie dat u 'n waarmaker is van die woord. Ons vra dit alles in Jesus se naam. Amen. Goeiemôre ook van my kant af. Ek praat vanoggend met jou oor 2021 wysheid
En ek gaan so twee verse saam lees, twee bekende verse, Jesaja hoofstuk 9 vers 5 en 6. Vir ons is een seun gebore, aan ons is een seun gegee. Hy sal heers en hy sal genoem word wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vredevors. Sy heerskappy sal uitbrei en hy sal vir altyd vrede en voorspoed bring. Hy sal op die troon van Dawid sit en oor sy koninkryk regeer. Hy sal die koninkryk vestig en in stand hou die reg en geregtigheid van nou af en vir altyd. Daarvoor sal die onverdeelde trou van die Here die Almagtige sorg. Ons het die afgelope tyd onsself weer 'n bietjie herinner aan die grootste geskenk ooit, Jesus Christus, wat vir my en vir jou gegee is, sodat ons werklik kan lewe. En as Jesaja hierdie profesie skryf, dan het alles precies net so gebeur en ek en jy is deel van die vrug van daai profesie vanoggend. Hy sê 'n klomp goed oor Jesus, maar hy sê onder andere dat Jesus is die wonderbare raadsman. 'N raadsman is iemand wat advies of raad gee. Dis iemand wat die vermoë het om wysheid aan die dag te lê in of vir 'n gegewe situasie. In ons gemeente maak ons ook gebruik van raadgewers. Ons het 'n gemeenteraad, ons het 'n dagbestuur en ons het 'n klompie ouderlinge. En hierdie raadgewers help ons in die gemeente om goeie, gesonde besluite vir die gemeente te neem. In ons land het ons regering ook raadgewers wat hulle raadpleeg. Ons president het ook raadgewers. Ek weet nie wat sy ou daarvan sê nie. Miskien moet die ou liewers niks sê nie. Of dalk sê net dit, raadgewers met die beste intensies kan ook foute maak. Maar nie as dit kom by Jesus nie. Natuurlik is Jesus die een wat die wysheid en die insig wat hierdie wêreld nodig het in hierdie wêreld ingebring het. Jesus is God se wysheid. Hy het hierdie wêreld totaal en al kom verander. En sy wysheid is nie beperk tot sekere omstandighede en sekere situasies nie. Daarom kan ek en jy vanoggend met groot vertroue ons oog op hom vestig. Kan ek en jy vanoggend na hom toe kom vir wysheid vir 'n jaar wat verby is, amper om te sê, om terug te kyk en te sê, wat is die wysheid wat uit dit uitgekom het, maar ons kan ons volle vertroue ook in hom stel vir 2021. En ek dink jy sal met my saamstem, ons kan doen met goeie raad vir 2021. Ons allemaal het dit so nodig. En ek wil jou toch aanmoedig, terwyl ons vanoggend die Here vra vir wysheid en raad vir die jaar 2021, dat ons toch ook die Here in gebed sal soek vir wysheid en raad en insig by ons regering, by ons president, by die mense wat voorgaan, by mense reg oor die wêreld, wat almal in hierdie moeilike omstandighede vasgevang is. Ek en jy word geroep om Jesus te volg, en deel van om hom te volg, is om die wonderbare raadsman te volg. Dis hoe Jesaja hom beskryf, dis hoekom hy nie net 'n gewone raadgewer is nie, hy is die wonderbare raadsman, hy is die wonderful counselor, soos die Engelse vertaling sê. Maar om te glo vanoggend, is belangrik om hierdie te besef, om te glo, beteken nie noodwendig dat ek en jy wys is nie. Beteken nie noodwendig dat ons altyd weet hoe om op en wat is die regte ding op die regte tyd om te doen nie. Om te glo beteken nie, ons is noodwendig wys nie, al is geloof en wysheid op dieselfde speelveld. Geloof het te make met om my hart vir God te gee, wysheid het te doen
om die rest van mijn leven aan hom toe te wy. Geloof sorteer vir my en jou die leven na die dood uit, maar wysheid die leven hier en nou. Geloof antwoord die groot vraag van die leven, maar wysheid het te doen met die detail, hoe maak ek elke dag, hoe moet ek optree? Geloof is die resultaat van God wat my en jou opgesoek het en ons gevind het, maar wysheid is om elke dag Jesus te soek, hom te soek, hom op te soek en hom te vraag vir raad, wat moet ek opdoen, hoe moet ek optree? Wat is volgende? Dit wil vir my lyk as ek rondom my kyk dat wysheid so skaars is soos hoendertande. Daar's baie paniek, daar's baie paranoia, daar's baie idees daar buite, maar dit lyk of daar min wysheid is. Ons het wysheid nodig. Miskien moet ons ook weer soos 'n Salomo van ouds, as ons by die Here se voete kom kniel en hy vir ons vra, wat het jy van my nodig? Moet ons ook miskien bo alles vir hom vra, Here, gee vir ons wysheid. Gee vir ons wysheid hoe ons nou moet optree, hoe ons nou die regte goed kan doen. Hoe kan ons in 'n tyd soos hierdie die oes insamel? Hoe kan ons u koninkryk laat kom? Hoe kan ons dit doen wat u van ons verwag? Jy sien, die probleem is dat ook wanneer ons vir wysheid vra, dan doen ons dit vir ons eie gewin of ons eie agendas. En jy moet my nie verkeerd verstaan nie, dis nie verkeerd om die Here te vra vir wysheid binne in jou situasie nie. Dis nie verkeerd om hom te vertrou vir jou finansies, vir jou situasies en vir hom te vra, Here, wat moet ek doen volgende in my lewe nie. Maar vanoggend is dit ook belangrik dat ek en jy moet besef dat ons lewens baie groter is net ons eie wêreld is. Jesus is die grootste geskenk en hy is vir my en jou gegee. Maar hy selfde gedeelte sê, hy sal heers, die heerskappy is op sy skouers. Die Engels sê, the government will be upon his shoulders. Dit gaan nie net oor my en jou nie. Daar's 'n groter prentjie waaroor dit gaan. Dit gaan oor God se koninkryk. Dit gaan oor sy saak, sy agenda in hierdie wêreld. En ek dink dis waarvoor ons geroep is. Dis waarvoor die Here wil hê ons moet hom aanroep vir sy wysheid sodat ons nog steeds binne sy plan kan wees. As ek na party mense luister, dan voel dit vir my asof hulle suggereer dat omdat al hierdie goed nou in die gang is, dat God se planne ook in die wiele gery is. Jy moet maar weer gaan lees, jy moet maar weer deur die geskiedenis gaan kyk. Die God wat ek en jy dien, word nie onkant betrap nie. Daar is geen situasie wat God op in 'n plek sit waar hy voel, nou kan hy nie meer doen dit wat hy wil doen nie. Dit wat God wil doen, sal hy doen. En hy soek mense soos ek en jy, om in hierdie tyd 2021 wysheid aan die dag te lê. Hy soek mense soos ons wat by hom kan inskakel, wat hom kan volg, wat kan sê, Here, dit wat u wil hê, dit wil ons doen. Ons wil besig raak ook waarmee u in 'n moeilike tyd soos hierdie besig is. Ek wil jou vanoggend nooi, en dit is deel van ons visie in hierdie gemeente, om saam Jesus in hierdie tyd te volg. Kom ek en jy soek in hierdie tyd die wonderbare raadsman en ons vra vir hom vir raad, advies en wysheid. En ek wil 'n uitnodiging aan jou rig deur drie gedagtes by jou te los. En die eerste uitnodiging is, kom leer wysheid by die raadsman. Jesus sê, daar's 'n plek reg langs my vir jou oop. En daai plek is nie soos die disippels gedink het, 'n plek van posisie nie. Daai plek langs my, wat Jesus vir ons oophou, is 'n plek waarin ek en jy hom kan volg en besig kan raak, dit waarmee hy besig is, die mens kan wees wat ons bedoel is om te wees. Dis die plek wat hy langs hom vir ons oophou. En ek dink hy wil hê ons elkeen moet hom volg. Dis so duidelik deur Jesus se lewe en deur sy optrede, dat hy geweet het waarvoor hy hier is en wat hy moet doen. En van die begin af was Jesus besig met dit wat God wil hê.
Hij was bezig met Godse wijsheid. Hij het direct bij God ingetap vir wijsheid en om te weet precies wat om te doen. Daar was genoeg geleenthede in sy leven. En dit het eindelijk sommer begin op een baie vroege ouderdom. Die Bijbel vertel nie vir ons baie oor Jesus' kinderjare nie. Maar die een story is nogal een moeilike story. En ek denk daar is vanoggend ouers en mense wat sal kan relate met die story. En dis die dag toe Jesus op 12 jaar weggeraak het. En as jy die Bijbel gaan lees en jy lees die omstandighede rondom dit, dan was Jesus vir 4 dae weg. Nou kan jy dink hoe rasend van bekommernisse pa en ma is na 4 dae. Ek stel my voor die normale emoties toe hulle hom kry, bly, verlig, maar ook baie kwaad. As het my vrou was, die een of twee keer wat ons kinders weggeraak het, dan kan jy hysteries ook by die lysie voeg. En toe hulle hom kry, die vreemde woorde van Jesus, het julle nie geweet dat ek met die dinge van my vader moet besig wees nie? Reg deur Jesus se bediening kry hy dieselfde patroon. Die patroon wat Jesus op 'n daaglikse basis afsonder by God se voete gaan sit, by hom tap vir wysheid en raad, en dan presies weet wat om te doen. Ook genoeg krag, genoeg sterkte, genoeg energie, genoeg moed, genoeg hoop vir die dag wat kom. En ek glo met my hele hart dat hy vir my en vir jou ook nooi om saam met hom by God se voete te kom sit. Jy sien, by God se voete gaan dit nie oor wie jy is nie, dit gaan ook nie oor wat jy doen nie, maar dit gaan oor om by hom te wees. Ek dink in 'n deemekaar tyd soos hierdie, waar mense soek na antwoorde, oplossings, waar hulle soek na teenmiddels en rondgryp en tas in die donker, is die regte plek vir my en vir jou wat hom volg, om te kom rus by hom. Ons het genodig om daar te kom in sy teenwoordigheid, soos wat Asaf in Psalm 73 sê, toe alles die mekaar is en niks werd nie en niks lyk reg nie, het alles uit mekaar in 'n sin geval in sy gedagtes en in sy prentjie, totdat hy in die teenwoordigheid van God gekom het en het daar perspektief gekry het. Ek en jy is gewoond, ons waarde lê in dit wat ons doen. Is dit nie? Dis toch waarvoor jy betaal word. Dis deel van jou lewe en ek dink vir baie mense is aftrede dan nou juist 'n bitter moeilike tyd, want baie keer as mense aftrede, dan voel hulle, ek het nie meer waarde nie. Jesus sê, nee, daar's belangriker goed en hy het dit meer as een keer gesê op verskillende maniere. Dat is belangriker as wie jy is en wat jy doen. Dat is 'n beter plek en dis by God se voete. Dis daar waar jy perspektief kry. Dit het niks, daai plek het niks met posisie te doen nie. Dit het alles te doen met positionering. Daar by sy voete. En as daar in die Bybel gepraat word oor posisies, in Johannes 13, dan wys Jesus hoe dit gedoen moet word deur voete te was. Dan sê hy, die grootste onder julle moet bereid wees om te dien. En dis met hierdie gedagte wat ons hierdie jaar ook so 'n bietjie gaan journey, ons gaan die vraag vra, ons gaan vra, Here, kom wys vir ons, hoe lyk dit as ons dien? Hoe lyk dit as ons soos Jesus bereid is om ons moue op te rol en te sê, Here, hoe kan ek die koninkryk dien? Hoe kan ek die saak dien? Hoe kan ek medegelowiges dien? Hoe kan ek ander mense dien? Dit bring my my tweede uitnodiging. Kom en ervaar lewenslange afhanklikheid van God agter die raadsman aan. As jy die storie gaan lees van Jesus toe hy weggeraak het, dan sê Lukas 2 vers 40, die kindjie het gegroei en sterk geword en hy was vol wysheid en die genade van God was op hom.
Wysheid is nie net vir grysheid nie. Wysheid is vir almal van ons. Dis vir enige iemand beskore, van klein tot groot. Vir enige iemand wat vanoggend na die boodskap kyk, enige iemand wat sê, Here, ek het wysheid nodig, ek het raad nodig, ek weet nie wat om hierdie jaar te doen nie, ek weet nie waar om te begin nie, ek weet nie hoe om goed aan te pak nie, ek weet nie hoe om goed reg te maak nie. Wysheid is ook vir jou. En die Here wil jou ook help. As jy verder in daai gedeelte gaan lees, dan sê vers 52 iets baie besonders. Hy sê, Jesus, en dis nou Jesus wat 12 jaar oud is, hy sê, het toegeneem in wysheid en grootte by God. Met ander woorde, dit suggereer dat Jesus se wysheid het beter en beter geword, dit het toegeneem. Hoe kan ek seker vir jou vra, as Jesus kon toeneem in wysheid, as dit is hoe God met hom die pad geloop het, hoeveel te meer het ek en jy nie nodig om toe te neem in wysheid nie. Jy is uitgenooi om jou lewe lank te groei in wysheid en in afhanklik wees van God, soos wat Jesus dit gedoen het. Elke dag een student te wees, elke dag een kind te wees wat besef, ek is afhanklik. Ek kan nie sonder hom nie. Groei gebeur in die regte omgewing en onder die regte omstandighede. Ek het nou weer hierdie vakansie gesien. Ek het 'n oulike groentetuintjie daar by die huis wat nou so 'n bietjie begin lewe kry. Daar's plantjies wat lewe en wat lyk of hulle dit actually gaan maak. En toe word ek uitgenooi na die Stolper se huis toe en toe gaan kyk ek daar hoe lyk 'n groentetuin wat ordentlik gedoen word. Waar die omstandighede reg is. En die voedsel is reg en al daai goed. En toe besef ek, ek het nog so baie om te leer. Ek en jy het nie die wysheid in pag nie. Ons het dit nodig. Ons het nodig om hom te vra om ons te help, om te groei. Een laaste gedagte wat ek by jou wil los, uitnodiging, kom leer om lief te hê soos die raadsman. Het is baie duidelik as Jesus praat, op verskillende plekke, dat wysheid nie net bedoel is vir die tempel nie, maar ook vir die lewe. Gaan lees gerus die gedeelte in Lukas 6 vers 27 en aan, waar Jesus sy gehoor uitdaag en sê, dis maklik om lief te hê as iemand anders jou lief het. Dis maklik om te gee vir iemand wat naby jou is. Dis maklik om te gee en te leen vir iemand wat vir jou iets beteken. Maar my liefde gaan jou so bietjie verder as dit vat. Dit waarvoor ek jou roep, dit waarvoor ek jou in my koninkryk roep, is vir iets groters. En in daai gedeelte daag Jesus ons uit, onder andere om ons vyande lief te hê. Om te seën die wat jou vloek. Om te bid vir mense deur wie jy sleg behandel word. Dis daai gedeelte ja waar hy sê, as iemand jou op die een wang slaan, moet jy ook die ander wang draai. Dis daai gedeelte waar hy sê, as iemand jou klere vat, geef hom ook jou ander klere. Dis daai gedeelte wat ek en jou strets, want dis wat sy liefde doen. Dis die nuwe gebod wat hy vir ons gegee het in Johannes 13 vers 34. 'N nuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. En hierdie liefde begin hier by mense vir wie jy lief is. Dit begin by jou medegeesgenote. Dit begin by die medevolgelinge van Jesus Christus. Maar dit moet verseker ook uitkring, want is liefde wat nie net vir hier bedoel is nie. Dis liefde wat vir almal bedoel is. Dis liefde wat God kom uitstort het op elkeen wat dit nodig het. En ek het 'n idee, as dit kom by ander, dis by daai ander wat ons groot gerek gaan moet word. Dis daar wat die Here diep in ons harte gaan moet werk. Dis daar wat het die moeilikste is om liefde te wys wanneer ons nie wil liefde wys nie. Wanneer ons eintlik anders wil optree teenoor mense. Johannes 13 vers 15 sê in die New Living Translation, I have given you an example to follow. Do
as I have done to you. En dan kan jy maar net so bykie na Jesus gaan kyk en na sy lewe gaan kyk en hoe hy opgetree het teenoor mense wat anders as hy en die disciples was, hoe hy opgetree het teenoor mense daar buite, baie keer van die grootste sondaars, die slegste mense volgens die samelewing, dan sien ons dat Jesus met mense op 'n liefdevolle manier gewerk het. Stefan Joubert sê dit so mooi, hy sê, Jesus het mense raak gekyk. Hy het mense gesien, hulle gekyk en potensiaal in hulle gesien en toegelaat dat daai potensiaal tot sy reg kom. Hy het mense opgelig, hy het mense vergewe, hy het mense nuut gemaak. Jesus is in die nuutmaak besigheid en as ek en jy deel wil wees van dit wat hy in 2021 doen, as ons wil deel wees van sy wysheid, gaan ons hom ook moet vra om dieselfde in en deur ons te kom doen. As ek dink nog 'n groot stuk werk rondom sy liefde wat in ons lewens moet gebeur en veral as het by ander mense kom. Ek los 4 gedagtes rondom ander mense by jou. Ek dink Jesus roep ons om ander te aanvaar soos hy my en jou aanvaar het. Romeine 15 vers 7 sê, aanvaar mekaar dan soos Christus Jesus julle ook aanvaar het tot eer van God. Hier is die hartseer waarheid van baie kinders van die Here, van baie mense wat al lank al Jesus volg. Mense, lyk dit vir my, kry dit redelik maklik reg om God se roepstem te hoor en hom te aanvaar as saligmaker, maar hulle sukkel, baie mense sukkel vir jare om te besef dat God jou aanvaar net soos wat jy is. In die kerk is daar nog te veel mense wat sukkel met verwerping en seer. En hier is die ding, as jy self verwerp voel, as jy self seer het, is jy nie in staat om iemand anders te kan aanvaar soos Jesus hom aanvaar. En daarom gaan die Here ons moet help dat daar 'n stuk genesing by ons moet plaasvind, sodat ons daar kan kom waar Jesus was, soos wat hy sê in Titus 3 vers 7 in een van die Engelse vertalings, Jesus treated us much better than we deserve. He made us acceptable to God and gave us the hope of eternal life. Tweede gedagte wat ons gaan moet doen, ons gaan moet waarde heg aan ander mense soos Jesus aan ons waarde heg. Ons ken daai beskende skrifgedeelte Lukas 12 wat sê, maar selfs die hare van julle hoof is almal getel, wees dan nie bevrees nie, julle is baie meer werd is baie mossies. Hoe toets jy iets se waarde? Hoe toets jy 'n mens se waarde? Hang van twee goed af. Dit hang af van wie jou gemaak het en hoeveel iemand bereid is om te betaal vir jou. Kan ek jou weer vanoggend herinner dat hy sy lewe gegee het vir jou, dat hy die duurste prys ooit betaal het vir jou. Kan ek jou herinner dat hy die een is wat jou gemaak het? Die nuwe lewende vertaling lees so in Efesiërs 2 vers 10, want ons is God se handewerk. Hy het ons in eenheidsband met Christus, Jesus, so gemaak dat ons die goeie werke wat hy vir ons bestem het, kan uitlewe. Nog iets wat ons gaan moet regkry as dit by ander mense kom, is om te vergewe soos wat Jesus ons vergewe het. Ons het die afgelope jaar 'n kursus gedoen, 70x7 is die kursus se naam, en net tot die besef gekom hoeveel werk daar nog in ons lewens is rondom vergifnis. Hoe belangrik dit nog is dat ons ten volle in vergifnis by God moet leef. Dat ek en jy nog moet ontdek wat dit beteken om soos Jesus te vergewe, om mense vry te spreek en om onvoorwaardelik dit vir die Here te gee. Ek dink is deel van wat die Here in ons harte gaan moet werk in hierdie jaar, want ek dink dis nie net belangrik binne in ons gemeente nie, maar is belangrik in elke ander kerk. Dis belangrik in ons land. Ons land is stikkend omdat mense nie kan vergewe nie. Laaste gedagte wat ek by jou wil los, ons gaan moet glo in ander soos Jesus in jou glo.
1 Korintiërs 13 vers 7 sê in die Living Bible, if you love someone, you will be loyal to him no matter what the cost. You will always believe in him, always expect the best of him, and always stand your ground in defending him. In hierdie moeilike deurmekaar tyd, wil ek jou vanoggend nooi om jou vertroue in God te stel. In hierdie moeilike tyd wil ek jou herinner, ek en jy het van God as geskenk ontvang die wonderbare wyse raadsman Jesus Christus. Kom ons sit net so en dan bid ons saam. Ek dink as Jesus kon praat, so hy vanoggend vir jou sê. Daar's 'n plek vir jou langs my, by God hoop. Ek dink hy sê vir jou sê, ek wil jou laat groei in wysheid en afhanklikheid en ek wil jou leer om lief te hê soos ek. Hemelse Vader, baie dankie dat ons vanoggend vir so 'n paar oomblikke rondom u woord kon skaar. Dankie dat 2021 wysheid by u is. Dankie dat dit by Jesus gefundeer is. Dis by Jesus te vind, want Jesus is direk gekoppel aan u en uit die wysheid in pag, uit al die raad wat nodig is vir enige omstandigheid, daar's niks wat hom kan ontvang, kan vang nie, want die Vader, dis waar hy sy krag kry, by die Vader se voete. Dankie dat u ons ook roep om naby u te wees. Dankie dat u ons roep tot afhanklikheid van u. Dankie dat u ons roep vanoggend, Here, om ons wysheid by u te kry. Ons wil u volg in hierdie jaar. Ons wil die pad loop. En Here, ja, ons het wysheid nodig, elkeen vir ons eie situasie, maar vat ons ook na daai plek toe, waar dit vir ons groter sal wees as net ons eie wêreld, waar ons sal besef dat daar 'n heerskappy is, dat daar 'n koninkryk is, dat daar 'n goddelike agenda is vir hierdie wêreld, waarvan ons ook deel is, en dat ons ook geroep is om groter wysheid aan die dag te lê. Help ons dat ons so sal optree en doen in hierdie tyd, dat ons 'n voorbeeld vir ander sal stel. Help ons om u te volg. Here, laat u seën en u guns op elkeen wees in hierdie week. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Today I choose to follow you. Today I choose to give my yes to you. Today I choose to hear your voice and live. Today I choose
Counselor,